Goeiemôre Graad 10. Hierdie is ons laaste les van onderwerp 3. En dit is ook ons laaste les van hierdie fase van online skool. So ons trek al by les 20. Ek en jy maak hierdie hoofstuk klaar vandag. Jy is klaar besig met jou terme van die volgende hoofstuk. Vandag se opsomming is letterlik net aanvullende werk. Jy is meer as welkom om dit uit te print en in jou opsom met jou ander leeropsommings te plaas. Jy, daar is vir julle 'n bietjie sound effects, net om jou te herinner dat ek reeds by die skool is en jy nog in jou pyjamas kan sit en skool gaan. Het ek gereeld dat die skoolklok lui, sodat jy net besef hoe bevoorreg jy is. Soos ek gesê het, daar is jy is welkom om hierdie uit te print en dit in jou opsommingsfile of jou boek te bære, waar ook al jy jou opsommings doen, waaruit ook al jy leer. As jy dit wil inblak by die hoofstuk, is jy welkom. Dis regtig net addisionele inligting. Alles het ons al oor gepraat. Dis maar net 'n opsomming wat ek op die internet vir jou gekry het. Jy is welkom om dit agter in jou boek te plak. Ek gaan wel vir jou huiswerk gee vandag. Dit is hersieningswerk. So dit kom asseblief agter in jou skrif. So as jy hierdie wil uitprint en inplak, kan jy dit ook sommer agter. Goed, so hierdie is net 'n recap van onderwerp 3. Ons het gepraat oor die verdeling van selle. Dis natuurlik belangrik vir groei. So die eerste opskrifie daar is die groei en verdeling van 'n sel. Groei is 'n toename in grootte en volume van 'n sel. So hy word na alle kante toe groter. Eensellige organismes plant ongeslagtelik voor, ook deur mitose of seldeling. Dit het jy al in graad 8 geleer met bakterieë en protiste. Veelsellige organismes, soos ek en jy, gebruik mitose vir groei, want hoe meer selle daar is, hoe groter is die organisme. Ook vir herstel, dit het ek vir kon julle ook sien uit daai eerste video en ons het in die heel eerste les daaroor gepraat. As jy byvoorbeeld 'n seer op jou vel het, dan moet daardie velselle wat oor is meer en meer mitose ondergaan om nog selle te maak om dit te herstel. En dan ook die vervanging van dooie selle. Seldeling beheer ook die selgrootte en die verhouding tussen oppervlak en volume. Dit sal jy in 'n latere stadium weer 'n bietjie oor hoor, maar die oppervlak van die sel teenoor die volume van die sel het 'n verhouding met mekaar. So die selgrootte, die sel wat vergroot, maak ook 'n verskil en dan ook die hoe meer selle daar is vir die organisme se verhouding tussen oppervlak en volume. Goed, belangrik, die selsiklus het twee dele. Dit het jy ook in jou vragies en antwoorde gekry, die interfase wat vir selgroei is en dan mitose wat vir seldeling is. Daar net weer vir jou 'n recap oor wat in interfase gebeur. Dan mitose self, dit is waar die volwasse sel deel in twee identiese selle. Twee dinge gebeur daar. Eers moet die kern verdeel. Nou dit gebeur in die eerste paar dele van mitose en dan sitokinese, die verdeling van die sitoplasma is net in die heel laaste fase van mitose. Belangrik is die doel en die ligging van mitose. Ek en jy het baie daaroor gepraat. Ons het dit nie noodwendig neergeskryf nie, so maak maar net 'n nota daarvan ook. Dit is in jou handboek in elk geval. Mitose het drie doelwitte. Eerstens die groei om groter te word, die organisme groter te maak, die herstel, ons het reeds daaroor gepraat, en dan voortplanting. Party eensellige organismes soos 'n amoeba deel in twee deur mitose en dan tot twee van hulle so hy het ongeslagtelik voorgeplant. By plante, dit is nou waar die ligging van mitose inkom, waar gebeur hierdie mitose? By plante vind dit plaas in die apikale meristeemweefsel. Nou die volgende hoofstuk wat ek en jy doen, gaan ons begin kyk na plantweefsels en dierweefsels. Nou gaan jy weer oor hierdie woordjie hoor, maar apikale meristeem is op al die punte van die plant. Die punt van die stingel, die punt van die wortels, die knoppe waaruit die blare groei. So op al die punte moet die plant groter word of langer word of meer selle hê om te kan groei. Dan ook in die laterale meristeem en dit is hoe 'n plant kan toe groei, soos byvoorbeeld by die bas.
'n stingeltjie word later die boombas van die plant en om al daai laaselle te kon kry, moes mitose plaasgevind het. En dan by diere vind mitose op spesifieke plekke in die organe plaas, byvoorbeeld in beenmerg en die basale laag van die vel. Dit hang maar net alles af presies waarvoor dit nodig is en is dit besig om te is dit vergroei of verherstel wat die mitose moet plaasvind. Goed. Dan net vir jou opsommingkie en daar's vir jou sketsies wat onder 'n mikroskoop geneem is, so jy moet kan sien wat daar aangaan. Interfase is waar die kromatien net verdupliseer, die DNA verdik en word sigbaar. So daar's die klomp selletjies nog bymekaar. Nou gaan ons op een van daai selle fokus, die profase, die metafase, so jy kan jy hulle mooi op die middellyn sien. Al hierdie stappies het ek so met jou deurgegaan. Al die eienskappe van elke fase het ons reeds gedoen. Hierdie is regtig net 'n opsomming. Daar kan jy mooi sien by anafase trek hulle weg van mekaar af en by telofase sit ons dan met twee selle met halfte van die kromosoom presies dieselfde dan aan die einde dieselfde getal te kromosome as die ouer se sel. Onthou die kromosome dubbel en dan deel dit. Goed, en dan stel maar net ook vir jou 'n recap oor hoe dit aan plantselle werk. Dit is net so, die sketsies kom uit jou boek uit ook. Jy kan maar daar kyk, is baie dieselfde. Dis net onthou die groot verskil is hier aan die einde waar die selplaat vorm wat dan die nuwe sel se selwand gaan wees. So as jy maar net daar oplet na die verskilletjies, maar al die inligting word daar vir jou gegee. Dan is hier asseblief vir jou net twee vroggies vir huiswerk. Dit moet asseblief agter in jou boek gedoen word en ek en jy sal dit aan die begin van die volgende les vinnig nasien voordat ons met die nuwe werk begin. Ek kan eintlik dink ek sommer vir jou dit stuur op die WhatsApp. Dan hoef ons nie die nuwe les met dit te begin nie. Ek gaan sommer vir jou die antwoord stuur op WhatsApp. Teen volgende week Woensdag is ons volgende les. Goed. So dit is al vir hierdie fase van aanlyn klas. Ons begin Woensdag met die volgende gedeelte. So dis les 21 tot 25 van aanlyn klas. En dan sien ek jou amper vir regte egte klas. So ek glo as alles uitwerk soos dit moet, het ons nog so 5 lesse op aanlyn klas. Maar kom ons kyk hoe werk die datums uit. Graad 10, ek wil jou regtig bedank. Ek weet ons van julle wat verskriklik hard werk. Seker maak jou werk is op datum, seker maak jou opsommings is op datum. Jou opdraggies getrou doen. Ek is regtig baie trots op julle. Ek kan nie wag om julle goed te begin merk nie om te sien wat het jy gedoen, wat het jy ingegee. Verstaan julle die werk? Is julle by? So ek is baie opgewonde daaroor. Maar kom ons kyk dat ons asseblief op datum bly. Ek sal met jou gesels oor jou boekpunt. Vooral op die WhatsApp groepie sal ons net daar 'n paar goedjies deurstuur, maar maak